Ons verwelkom vir Tanya De Vente Bakery, Vryskrif Journalis vanoggend hier by ons in die ateljee, uh vir die koerant en media bespreking. Tanya, hartlik welkom in ons sitkamer. Ag, dankie, wat 'n voorreg. Dis 'n pragtige sitkamer. Wel baie dankie. Kom ons begin met die voorblad van die beeld. 'n Minister s'n uitdaging oor kibane, gee name van die in Suid-Afrika wat wil werk. Dit is nou wat die minister van water en sanitasie en menslike samewerking sê Lindiewe Sesulu sê gister gesê die rede hoekom daar 24 kubaanse ingenieurs ingevoer is in Suid-Afrika is omdat daar nie Suid-Afrikaners is wat die werk wil doen nie. Haar denasie is dat die werk moet gedoen word byvoorbeeld vir 3 maande in 'n landelike omgewing en sy sê Suid-Afrikanse gekwalifiseerde ingenieurs is nie bereid willig om daai werk te doen nie en sy het hoogs onstel dan netwerk vir 24 sê berig uh Dennis Delport dat ehm um, stuur vir my die name want ek weet nie of jy gelees het voor die week het Jana Marks geskryf dat daar 1000 siviele ingenieurs in Suid-Afrika is wat nie werk het nie. Ehm um, in ja, dis werkloos en nou sê die minister of toevoer hulle 24 kibaanse ehm um, ingenieurs in om met die waterkrisis in Suid-Afrika te kom hanteer. Dit terwyl Kiba se probleem wat hulle waterkrisis wat hulle gehad het steeds nie heeltemal opgelos is nie en hulle infrastruktuur steeds nie heeltemal werk nie. So die vraag is, wat is nou werklik hier aan die gang? Ja, wa glip hierdie misverstand mm. in. Ehm um, ek dink ook net, jy weet, soos wat jy sê, ehm um, 'n mens wonder nou of die korrekte protokolle gevolg mm. is om die deeglike ondersoek in te stel na aanleiding van hoeveel ingenieurs daar wel in Suid-Afrika beskikbaar is. En my vraag is Het ons werklik nie ingenieurs wat bereid is om in die platteland of op landelike gebiede te gaan werk om ons waterkrisis te gaan oplos nie. Ek kan mm. my dit nie voorstel nie. Mm. Ek weet van mense wat werklik bereid sou wees om te trek om te gaan werk. Mm. Ja, maar ek word mm. <coughs> nie altyd se so ek gee my waterkie. Uh, praat van water. Dit is nou net wat mense moedeloos maak as jy kyk in die die die, die Vaalrivier se probleem. Mm. Hulle gaan al na die deëmag gaan om dit te probeer uitsoleer. Jy weet, dit is so dis so so Eskom. Dit raak nou jare. En dis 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 is 'n regte gevaarlik ook nê. So dis net absoluut vir my, ek kan nie dink jy kan dit nog steeds nie uitsorteer nie. So nou, die New York Times het byvoorbeeld gesê dat eh uh, Kuba steeds 50% van sy beskikbare drinkwater weens probleme met sy infrastruktuur verloor. So die vraag is Wetgebe om ons waterkrisis op te los. Hmm. Wetel hom, want ons groot probleem kom al jare aan omdat ons munisipaliteite nie in instandhouding doen aan in die klein dorpies van hulle waterpype nie. Mm. Ten minste is hulle met siek lekke. <laughs> <laughs> en dan die partytjies en kos, ja. <laughs> ons die luise gaan aan en lekkerre. So, kom ons uh, fokus danemaal vir eers so van water na krag. Ons het nou na Eskom ook verwys. Uh, maar Eskom moet op dalk oor hy krag afsny. Goed, so 2 jaar terug was daar 'n waterskeiding uh hoofsaak as jy dit so kan stel <laughs> toe eskom verloor het in die sakeliga toe hulle masina of eerder musina se krag wou afsny in 2018 Hierdie sake ligga vir Eskom hof toe gevat en gewen. En nou het hulle verder gewen deur 'n kostebevel ook teen Eskom te kry uiteraard vir daardie hofsaak. Nou hierdie hofsaak in 2018 het die weg gebaan vir die hofsaak in Desember 2020 waar daar bev uh, 'n bevel uitgereik is dat Eskom nie meer die ligte mag afsit in klein dorpies of in dorpe waar maatskappye ensvoorts ensvoorts hulle rekeninge betaal maar die munisipaliteit nie sy rekening teenoor Eskom betaal nie. So wat gebeur, ek en jy en um Pty Limited betaal sy rekening, maar munisipaliteit vat daai geld betaal nie vir Eskom nie en Eskom sny die hele dorp se krag af. Mm. So daar's nou 'n bevel teen Eskom uh, in Desember wat sê dit het nie meer kan gebeur nie en gelukkig aan die Sakenliga wat dan nou koste bevel gekry het. Mm die is kom dat hulle nou uh, daai geld kan terugkry. En dan net nie net ek en jou nie, Tannie Rosa en oom Arend ook. Ek het gewag vir daai deel wat moet spyk kom. En almal in Leidenburg, ja, almal. <laughs> Goed, Tannie, ons beweeg aan na Weskaap, gaan nie afsien van enstofverkryging nie, sê Wendy. Ja, die premier Alin Wendy wat sê dat hulle gaan nie afsien van daardie enstofprogram nie. Hy sê dat die werk is reeds gedoen en hulle gaan steeds voort om hierdie inenting te doen. Hy het ook gesê dat hy gelukkig is met die hoeveelheid Pfizer in of die die getal dosisse van Pfizer en Johnson & Johnson se enstoof wat vir Suid-Afrika bestem is. So uh, ja, dit is 'n uh, baie kontroversiële onderwerp en ons sal dit maar dophou. Mm -hmm. Nog 'n netwerk 24 storie, 'n tropiese storm is op pad na Cabo Delgado. Asof Cabo Delgado nie reeds deur te veel of nie genoeg probleme het nie. Ek meen mm iem um, die terreur wat aan die gang is daar daar is steeds ek het byvoorbeeld die een feit wat ek gelees het daar is 'n skuilings 'n skool waar 'n klomp mense skuil 62% van daai persone wat daar skuil um, is kinders nou ja asof dit nie genoeg is nie is daar 'n tropiese storm Jobo op pad na ehm um, die noorde van ehm um, wys aan bik na Bauma en dan ook na Tanzanië en ek het gelees op seën en hulle sê as hierdie tropiese storm die land sal tref in daardie omgewing sal dit die eerste keer wees in 'n baie lang tyd. Kom ons hoop hy verander van rigting want ek dink werklik daardie omgewing gaan gebuk onder groot tydstring en dit dit sal net verdere elende inbring. Een van die gevyte ek meen die mense wil so graag uit daai omgewing uitvlieg mm -hmm. dat vliegtydkaartjies se pryse het hy hoogte ingeskiet te R2000 om, om uit daai omgewing uit te vlieg. Mm. 'n Dol, skuus, Doler. 'n Joubou, is 'n hulle wat, wat noem hulle nou weer net vroue name? Dis nou soos 'n Engels hurrikan, maar tropiese storm. Maar Joubou klink vir my soos 'n man se naam. Ja. Hulle klink vir my soos JoJo Denk. Ja, hy het 'n reuswentel 'n apartament wat die lug vlieg. Ehm, um, maar dis my altyd interessant dat dit altyd dames is, as dit ja. nou. <laughs> Vroeg nie eens naam Journay. Dit <laughs> <laughs> kon iets anders ook nou gewees. Ek weet, weet hoekom? Want ek is 'n storm in 'n teekoppie. <laughs> Prit maar dit weet ek net dit dit. Okay. Nee, maar ehm um, dankie dat jy dit met ons gedeel het, Jorné. Niks seggend. Ehm um, ons kyk na ons kyk na iWitness news en nog COVID-19 nuus. Die virus bereik Mount Everest. Jy gaan dit nie glo nie. So Nepal het hulle COVID-19 inperkings verslap in die hoop dat hulle nou baie toeriste sal kan kry wat ehm um, berg Mount Everest wil uitklim. Maar ongelukkig heeft daartoe een klimmer positief getoetst. Um, gelukkig was het nog voordat hij op bois was. Want als je eerst op boos is er geen manier waarop Leo kan um, uitkrijgen met een helikopter. Nie. Dan zijn er maar tickets met jou. Um, hij persoonlijk erken dat hij meer gedoen het om het te voorkomen. En hij nou ja, is nu in een nabije Katmandu. Ja, Katmandu is hij behandeld. Um, en ik weet dat die klimmers is dit baie erg Want ik weet dat als bije klimmers wat mis om te gaan klimmen. Vrienden van mij hebben onlangs ook die berg uitgeklimd. En ja, ek dit is jammer en vir die toerisme bedryf hoop ek dat dit gou sal um, opklaar. 'n mm -hmm. Nuwe toepassing om boek te hou van inentings nagevolge in Suid-Afrika. Ja, jy ja, ja, ek het nou nogals gewonder oor hierdie storie en ek dink die pessimiste sal sê ja, jy sien daar's nou klare toepassing om die nagevolge of die side effects van die inentings te boekstaaf. Maar ja, dit is baie interessant. Dit is 'n um, toepassing. Ek gaan vir jou dit in Engels lees die South African Health Products Regulatory Authority. It's a MedSafety app. Dis sy naam, MedSafety mm -hmm. app, ontwikkel wat jy nou op jou foon kan laai. En as jy die inenting gekry het, kan jy daar boekhou van jou ehm um, jou uh, wat noem se side effects, mooi woord in. Neuweffekte. Neuweffekte, baie ja. dankie. In Afrikaans ek wou sê ja. nagvolge, verkeerde woord. Jy neuweffekte wat jy kry. Byvoorbeeld, as jy 'n koors ontwikkel, Um, of a are being swell or what the call. En dit gaan hulle help in Suid-Afrika met die navorsing, maar ook wêreldwyd met die navorsing. Ek dink dis belangrik. Ek dink tegnologie speel 'n baie belangrike rol. Ons het nou al reeds gesien met die COVID-19 toepassing, ehm um, en die regering wat ons aangemoedig het om daai spesifieke toepassing ook af te laai. Mm. Uh, ek is doodseker of vanuit daar baie Suid-Afrikaners is ehm um, wat gedink het dat dit nie so effektief is as wat dit moet wees mm. nie. Ook baie mense wat nie net genoeg toegang het tot slimfone om so 'n app op hulle of toepassing op hulle fone te hê nie. Mm. Maar ek dink dit is belangrik om om maar ook wagter bly van daai verwikkelinge. Ja. Maar, ek weet ons my keel aangaan nie. Maar ek het gesien hoe ek um, gisterand, nee, dis mm. ons op 22323 vandag. Ehm um, wat sê die staat beplan vir derde vlak 25% erger as dit win. Mm, yeah. Wat vreemd is, gisterand op 'n spreek en ek dink was dit 1400 tot 500 nuwe gevalle en dan klink dit min. Mm. Maar probeer nou nie, denk, net dink net vir Desember toe ons net vir ons nog op vakansie gaan uit op die groot ontbyt was daar met 200 aktiewe gevalle in Gauteng maar ja. 300 mense. So dit klink verskriklik min teen 60. Maar daai is nasionaal, né? Daai nou is Gauteng nie, ja. ja. Nee nee, nou hierdie hierdie een is nou uh, net wat ek voel daai tyd was dit net in Gauteng 200 of iets, maar mm -hmm. hierdie is nasionaal en dit klink baie min teen 60 miljoen mense. Maar ons het nou gesien Desember. Hoe vinnig word daai 1400 per dag nuwe gevalle ewe skielik 12000 nuwe gevalle en ons is ja. weer in die moeilikheid. Maar, maar maar ek dink ons is baie gemaklik. My brein sê vir my Daar kom nie dings raak, om eerlik te wees. My brein sê dit ook vir my. Wat baie interessant is, ons almal was baie bang vir Paasnaweek, nê? Mm -hmm. Maar die statistieke het nou duidelik gewys, Paasnaweek, daar is nie 'n spike okay. van Paasnaweek nie. Interessant genoeg, 'n um, kenner wat ek nogal volg, Kevin Leo Smith, hy sê die vry is daar in die Noord-Kaap en die Noord-Wes. Daar was 'n bietjie van 'n spike gewees as gevolg van paaswees en dit nou onder beheer kom. Dit lyk daarom nie asof dit groei nie. En hulle sê indien daar weer 'n golf is, sal dit waarskynlik in die volgende 4 tot 6 weke wees. Ehm um, logies maak dit wel sin, Norney, want dit word winter. So ons winter lê voor. Europa begin nou hulle regulasies te verslap. Brittanje se getalle styg, ag, daal drasties. Dit gaan baie goed in Brittanje, maar dit word ook nou warmer daar. Ek weet nie in hoe mate dit verband hou nie. Daai teorie Desember plat geval te ons. geweldige hoge, als ons tweede gehad hebt, geweldig statistieken gehad het. Ja. Eén ding waar ik wonder, heb ik tijd om dit vanachter te zeggen? Natuurlijk. Eén ding waar ek wonder is, is ons getal niet nou zo so laag? Want niemand mag naar ons te komen, nee. Ons is op allemaal zo'n Zo Dus om in Zuid-Afrika nou in te komen, jij moet deur die, jy moet 300 keer die stokken in je is opdruk om uiteindelijk hier te kunnen inkomen. Mm -hmm. so dus dat is één ding waar ik wonder. Ja. Welkom ons, kom ons hoop dat julle breine die regte taal praat en die regte spelling ook dan 'n uh, waag of maak. Dan uh, ons gaan net 'n bietjie later eikom by internasionale nuus en ook jou stoepstories. So bly gerus ingeskakel vir die res van die koerant en media bespreking as ook jou nuushoftrekker net hierna. Ons is steeds besig met vanoggend se koerant en media bespreking en dit met die Vryskat-joernalis Tanya Deventebeker weer eens welkom. Dankie alsa. Ah. Ons kyk volgende na internasionale nuus. Ek sien Business Insider, uh, Amerika raai sy inwoners af om na Suid-Afrika te reis. Ja, maar nie net na Suid-Afrika nie. Hulle het sommer hulle inwoners afgeraai om na omtrent 80% van die wêreld te reis. Hulle het nou hulle sogenaamde, ehm um, wat noem mens dit, reisadvies uitgeruik wanneer sê waar, na watter lande jy kan reis waar dit veilig is om te reis of nie Suid-Afrika en Zimbabwe is op hulle vlak 2 geplaas wat redelik hoog is mm -hmm. wat sê jy moet baie versigtig wees om na hierdie land toe te reis Wat vir my nogal interessant was is hoe Musi my ma net daarop gereageer het in sy tweet en ek wil dit gaga vir jou lees hy sê America needs to respect us nou sê hy geen land is perfek nie maar Suid-Afrika is nog steeds die beste land in Afrika om te besoek en dan sê hy do not travel hy sê ons moet ons eie reis ...raadgeving waar Amerika uittrekken en dan zei ...do not travel to America due to COVID-19... ...police brutality, gang activity... ...crime, racism, political unrest... ...and bad food. Sure. Dit denk ik, ja, die percepties... ...wat ze van ons land dat het, het ons ook maar van hen. Dus mm. so, ja, dat is voor mij geweldig interessant... Um, ...hoe ze zeggen dat je niet hiernaartoe kan reizen. Mm -hmm. Maar... wel ons naar jullie toe reizen... Okay, ek ga ook ek wil graag Amerika toe gaan. Ek wil net ek, wil, ek wil, wil toe gaan ek wil daai toer gaan doen, daai route 66 nê, nee, wat mm. is dit? A... Ja, route 66 oh. jy, in 'n oopkar, a ry nou maar langs oh. daai ges toe, daar's net so een pad hierdie woestyn. Dit is redelik een van my drome en ja. en ten minste 'n week in New ja, ja, York, nie net twee dae nie, baie duur stad. En ek sprei te bietjie te ongesond te gaan. In San Francisco wil ek kom toe, oh, ja. Oh. ja. Ek ek maar waarschein, ons gaan nog. Enerself by die kapitaal, ek meen Dis. Waar jy enige Washington as verseker, Sinnet. Washington, Washington. DC natuurlik, oog op die lys. Dan ja, kom ons kyk na jou stoepstories. Hmm. Ons begin met Daily Mail en hmm. You Had One Job. Ek sê jy sou kan lach alsa. So daar's <laughs> <laughs> so nou hierdie nuwe ding op Reddit. Dit is mos 'n bekende webwerf. Nou Reddit het nou ehm um, ek weet nie hoe om vir die webwerf te beskryf nie, nou ek het dit op my Facebook geshare, maar in elk geval, dit nou ding daar begin waar mense deel die van hierdie goed wat hulle sien you at one job byvoorbeeld die een foto wat daar is is waar 'n ou 'n vrou vra om te trou mm -hmm. en dan sê hy uh, will you marry me maar al die woorde van onder na bo gepak so dan staan daar you will marry me um marry, me you, marry me you will sorry ja en uh, as as iemand wat sê shuk <laughs> uh, dis 'n bietjie wild Al daai tipe van die goeters wat hulle doen, so byvoorbeeld 'n cone wat jy daar op die skerm sien wat hulle ingebou het in die sement. Do not touch bread with hands. Please use tongue. Okay. Ek verstaan dit. Verkeerd dis verkeerd gespel. Ek, ek verstaan dit. Dis pre-COVID. Ek wil als my my donker goed daar by. Nee, daai <laughs> is heeltemal. Dis hulle dit is 'n nou, Ja. <laughs> as jy nou 'n peper peper sproei gesprui wil word, dan moet jy dit nou gaan doen. Now face, now entry. Ja, <laughs> yeah, sure, dit is een job. Je had één job en ze so, oh, gaan deel jouw story en dan is daar een puzzel van een raccoon um, wat een fox bij geschreven Ja, Ze so, zien weer alles simpel goed, ze gaan so, allemaal mm. deel dit nou daar. En dat is nogal heel interessant. So, Als jij vandaag in jouw middag, eerst een beetje je werk, so, internet vol mooi, so, gaan kijken op reddit. Oké, okay, nie rarig so, nie. Nie rarig nie. Uh nee, ek dink. Um, <laughs> kom ons fees nou nie rebels nie in Tanja. <laughs> nee, hy kom breek. Ons, ons kyk na ehm um, ek dink ons sluit af met die man wat met 'n beerpak. <laughs> wat 'n vreemde man, gepraat van Amerika. Hy stap vanaf ehm um, hy stap iets soos 644 km vanaf Los Angeles na San Francisco, maar in 'n beerpak sy het hierdie groot marskat pakke waarin jy kan loop vir die kindertjies altyd so voor bang is. Uh loop hy vir 644 km. Um bietjie vreemd. Hy sê dit was 'n impulsiewe besluit. Hy kan nie lekker onthou hoe kom hy dit gedoen het nie en nou is daar ook 'n hele fondsinsameling agter sy gestapperry, maar ja. Uh wat <laughs> ten minste lyk dit uit. Like die tegniese span is interessante teorieë. Yeah, um, nou, ja. Ek dink dit sou nie deel daarvan, maar ons gaan dit liewer nie deel nie en jy ry nou nogie hom byter. O, goed so. Ek gaan dan vir jou eh sê vaarwel. Dan maar baie lekker lang alweer. Dit was heerlik om jou te hê, maar dit was vanoggend se koerant en media bespreking met Tanya de Venterbeiker. Kom ons gaan